Baie welkom bij vanoggend se erediens. Ons is blij jullie is saam met ons hierso en ons hoop jullie gaan hierdie dag en hierdie boodskap speciaal geniet. Ons herinner jullie dat die erediensten tot verdere kennisgeving sondagochtende om 9 uur op die Moreletta Live kanaal uitgesaai sal word. Op jullie scherm zal ook die zapperkode en die bankbesonderhede van die gemeente verskyn, sou jullie jullie offergawes wil maak. Geniet die dag en die boodskap. I worship you, and you are here working in this place. I worship you, you are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working.
Baie dankie Here dat ons die eerste Sondag van 2021 by u voete kan begin. Dankie dat u vir ons brood gebring het, lewende brood. Dankie dat ons saam met u kan eet en kuier. Dankie dat u deur die Heilige Gees die goeie woord van God, u eie woord, lewendig en kragtig sal maak, dat u vir ons oop ore, sagte harte en 'n bereidwillige gees sal gee, sodat ons die woord sal hoor en sal doen. Ons vertrou u daarvoor as ons dit bid in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Welkom by 2021. Hoe het ons alweer vir mekaar gesê, voorspoedig in die jaar. Mag dit wees op die Here se terme. Mag die Here in 2021 eer kry en verheerlik word en sy doel in ons elkeen se lewe bereik. Saam reis ons uit die Prediker. Die laaste Sondag verlede jaar het ons begin en vandag is die groot vraag uit Prediker 3 en 'n paar ander tekste oor waar vind ons rus? En hierdie rus is te vind in die Here in 2021. Prediker 3 worstel met die vraag waarmee die prediker van hoofstuk 1 af worstel. Waar lê die sin van die lewe? Want die prediker het min of meer besluit die lewe is sinneloos. Alles is 'n gejaag agter wind aan. Alles kom min of meer tot niks. En binne hierdie vraag waarmee die prediker worstel, het God in hom vasgeloop in Prediker 2, daar by vers 24 en 25, en het God hom 'n persent gegee. Dis hoe wonderlik. God kom nie met 'n rotang, hy kom nie met 'n dragsla, hy kom nie met 'n regsien, regruk, uitsorteer sessie nie. Die kerk is beter daarmee as God, met alle respek. God kom met 'n mandjie kos. Hy kom met 'n persent. Hy sê dit elke keer in die prediker. Hy kom met 'n gawe, 'n geskenk, 'n persent. En nou weer 'n keer in Prediker hoofstuk 3. Want die prediker ontvang hierdie geskenk en as hy in die regte lewe is, dan kom hy agter die lewe is hard. Prediker 3 se eerste verse vertel dit. Die lewe het hierdie vaste tyd. Daar's 'n tyd om gebore te word, Prediker 3 vers 2. 'n Tyd om te sterf, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om af te breek, op te bou ensovoorts. En dan het hy nog nie eens oor Suid-Afrika se droefgeestige probleme begin gesels nie. Die ekonomie, die korrupsie, die misdaad, jy noem dit. Hy vind al klaar 'n probleem met hierdie hardheid van die lewe, hierdie reëlmaat. Alles gebeur. Jy kan aan niks verander nie, jy is eintlik uitgelewer. Dis soos wat die fataliste sê, dat wat moet gebeur, sal gebeur. En nou begin die prediker wonder, is dit dalk waar? O, ek weet baie godsdienstiges glo dit. As jou streepie getrek is, is hy getrek. Wat moet gebeur, sal gebeur. Daar's 'n doel met alles. Prediker is nie 'n fatalis nie. Fatalisme kom van die Engelse woord en uiteindelik uit die Latyn uit feit. Noodlot. Prediker sê nie alles is soos die noodlot dit wil hê. Jy's maar 'n slagoffer, 'n produk van die noodlot nie. Maar dit lyk daarom vir hom so, die lewe loop net so. En nou moet jy na 2021 in die oë kyk. En dit kan dalk wees dat al wat gebeur het is dat die uurglas omgedraai het. Nou het ons 'n nuwe jaar se saantjies. Maar dit is maar soos die Nederlander sê, same old, business as usual. Selle probleme, selle mense, selle gesukkel. Of is dit? Prediker sê vers 10 van Prediker 3. Ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. Mense moet werk. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd en plek. Maar hier's die ding, hoor nou mooi. Maar hy het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. So daar's iets in ons weggelê. Die ou groot kerkvader Augustinus het gesê, God het so holte in ons hart gelos. En net God kan daai spasie vul. En dat ons onvervuld en ongelukkig is totdat God hierdie ruimte met sy gees volmaak.
Nou sê die prediker in prediker 3 vers 12, en dis die eerste van een paar dingen wat ik vandaag in die Here se woord met jou wil deel, as ons kompas vir 2021. En hier is die eerste ene. Ek het tot die insig gekom, dat daar vir een mens niks beter is nie, as om vrolijk te wees en die goeie te geniet. Dat een mens kan eet en drink, en onder al sy arbeid nog die goeie geniet. Dit is een persent van God. Die eerste groot geskenk wat die Here vir ons gee, die eerste kompas, is insig. Jy moet mooi hoor, insig. Min mense dink, dit is een groot ding. Dit is alles. Wanneer jy insig het in enig iets, verander jou leven vir altyd. Ek onthou altyd die ou groot wiskundige Archimedes, van wie die algoritmes kom, tot ons hartseer vir ons wat moet wiskunde sukkel. Maar Archimedes, het een dag in die bad gesit, hy moes een of ander probleem uitsorteer, een wiskundige probleem, nadat een of ander prins of een koning een kroon gekry het, en hy het gedink die over die kroon vir hom gemaakt het, het vals metaal gebruik, en die ware silver en goud nie. En terwijl hy so in die bad sit, en sien hoe die water verplaas, het hy tot insig gekom oor een wetenskapelike of een wiskundige beginsel, en hy het kliphard geskree, Eureka! Dis waar die naam Erika vandaan kom, kom van die Grieks af, wat beteken, ek het dit gevind, ek het dit ontdek, ek het tot insig gekom, en daar spring ou Archimedes uit en hy hol kal in die straat af, en hy skree, Eureka, Eureka, en almal sê, ons is bly, jy het dit gevind, trek net klere aan nou man. Maar wanneer jy tot insig gekom, verander jou lewe. Dis wat die bekering is. Vroeger was het so, en nou is dit so. Selfs ons brein verander, vertel die slim ouwens. En nou kom God in 2021 en hy sê, jy kan by my insig kry. Een Eureka ervaring. En hier is die insig waarmee 2021 met een knal afskop uit Godse woord. Ek het tot die insig gekom, daar is niks beter vir een mens nie. Van alles in hierdie lewe is daar niks beter nie as om vrolijk te wees. En die lewe te geniet, en dat jy kan eet en drink, saam met God, dit is sy persent. Vreugde. Ek het al vertel, kan ek het weer sê, ek onthou C.S. Lewis wat gesê het, meeste mense weet net genoeg van God af om ongelukkig te wees. Hulle weet net genoeg om ongelukkig te wees. En hier kom God, en hy bring vreugde. Hy sê, dit is die doel, die sin van die lewe, om elke dag, onthou hier die laaste preek, uit die predikers, in die laaste sondag in december, om saam met God te eet en te kuier. O God nooi jou om elke dag vir hom te nooi as eregas en gasheer. En ek moet eerlik wees, ek het al baie oor die prediker gepreek, en ek voel elke keer, dis die een boodskap wat ek moeilik oorgedra kry, want lyk vir my niemand glo dit eintlik nie. Want ek sê nou die dag vir iemand, weer een keer, die sin van die lewe is om saam met God die goeie te geniet. Nou sê hulle vir my, nou maar hoe doen een mens dit? Ek sê, o, jy doen het soos volg, jy eet en jy drink saam met die Here, dit is sy persent. Ja, maar vra die persoon vir my, hoe doen jy dit prakties? Ek sê, o, prakties. Jy eet en jy drink en jy geniet die lewe saam met die Here. Die persoon sê, nee, maar jy weet wat ek bedoel. Ek sê, o, jy soek 3 stappe. So, dit werk soos volg, jy sit kos, jy nooi die Here en dan eet jy. En dan is hy vrolik. En dan vraag die Here bly, en dan doen jy het net nou weer, as jy saam met vriende kuier, dan nooi hulle weer. Sê jy, die Here is die eregas, dan kuier jy. So jou hele lewe is 'n gekuier saam met die Here. Maar jy moet insig hê om dit te verstaan. Vra vir die Here, om vir jou te wys, hoe lyk insig? Hoe lyk ware geloof? Hier is die eerste groot les. Ek het tot die insig gekom, dat dit God se persent is. Afgelever, kraakvars, 2021, in die sand wat deurval, het God 'n persent gebring, vreugde. Maak het oop, geniet het, en nooi mense om te deel. Tweede persent wat die Here bring, Prediker 4, vers 17. Wees baie versigtig, as jy na God se huis toe gaan. Het is beter om nader te kom en te luister, as om jou offer te bring, soos wat die dwaas dit doen. Moenie te gauw praat nie, moenie oorhaastige belofte aan God maak nie, want hy is in die hemel, en jy is op die aarde. Laat jou woorde min wees. Tweede belangrike les, wat so God bring insig,
inzicht waarvan, dat die leven oor vreugde gaan samen met die Heere. En God sê, ek gaan het elke dag vir jou gee. Elke dag bring ek vreugde. Ontdek dit, beleef dit, deel dit. Tweede inzicht. Wees baie versigtig met God. Moenie met God praatjies maak nie. Moenie met God praatjies maak nie. Die prediker sê dit. Hy sê, jy is nie veronderstel om te maak asof jy die groot kenner van God is nie. Ek sê aldag, God het my nie geroep om hom te verdedig nie. Hy het my nie geroep om ander mense namens hom te arresteer nie. Hy het my nie geroep om mense reg te sien, reg te ruk, uit te sorteer nie. Hy het my geroep om saam met hom te lewe. Hy het my nie eers geroep om vir hom te werk nie. Hy het my net geroep om saam met hom te lewe en saam met hom die lewe te se vreugde te ken. En daarom vertel ek mense van die Here. Ek vat hulle nie vas en sorteer hulle uit nie. Of sien hulle reg nie, of ruk hulle reg nie, of dreig hulle die wiel gaan draai nie. Ek vertel God se verhaal, sy goeie verhaal van Christus. En nou kom die prediker en sê, moenie te veel praatjies met God maak nie. Wees baie versigtig as jy met God praat. Dink wat jy doen as jy bid, elke keer. En ek hierdie tekst maak my eintlik bang. Want as ek dit in 2021 gebruik, gaan ek versigtiger bid. Ek gaan meer gelovig bid. Ek gaan korter bid, want dis wat die prediker sê. Terloops, Jesus sê dit ook in Matteus 6. Moenie dink dat God deur jou baie woorde beïndruk word nie. God sit nie 'n stophorlosie in die hemel aan as jy Stefan. Jy weet in 2020 was die gebedsgemiddeld 10 minute en 12 sekondes nie. Ons soek 'n bietjie meer van jou Stefan in 2021. Bid 'n bietjie langer, né? Wys vir die ouens jy's 'n voorste vatter. Nee. Prediker sê dink wat jy doen. 'n Gebed voor 'n ete is nie 'n speelietjie nie. 'n Gebed voordat jy hulle iets oopmaak is nie 'n speelietjie nie. Hoe het iemand vir my nou eendag gesê 'n gepaste gebed, daar is nie so iets nie. Daar's net gesprek met die lewende God. Dink. Wees versigtig. O, nooi die Here, maar hê respek. Wees versigtig met God. Hy's in die hemel en jy op die aarde. Hy's nie jou speelmaat nie. Hy's nie die een met wie jy sommer so kan praat nie. Al die groot helde van die Here, Abraham, Moses, jy noem hulle, Jesaja, Johannes, het voor God in die stof gelê. Wanneer God aan hulle verskyn, het hulle neergeval op hulle aangezichte. 2021, God bring 1%, maar jy het insig nodig, blydskap. God vra, hê respek vir my. En dis nie iets wat by ander mense begin nie, dit begin by my. Ek sê altyd vir die mense, almal is so bekommerd oor, en ek verstaan dit, moet my nie verkeerd hoor nie, oor die misbruik van God se naam. Maar aan wie gee God daai 10 gebooie eerste aan gelowiges? Hy sê nie gelowiges, julle moet met ongelowiges gaan raas nie. Julle moet my naam heilig. Begin by gelowiges. Gelowiges kan God se naam ontheilig. En ek dink dit begin wanneer ek sommer so thuis, sommer so maklik met God kan praat. Ek het dit al gesê en ek kry skaam om dit weer te sê. Maar ek het myself al aan die slaap gebid. So vervelig is my gebede. Ek onthou as 'n kind het ek onder andere ouens se gebede aan die slaap geraak. Ek het al baie keer as ek hoor hoe mense bid gedink, kan ek net uitroep amen, bedoelende dis nou genoeg. Wees versigtig. Tweede groot ding wat die Here vir my leer in 2021. So hy gee vir my hierdie wonderlike insig dat daar vreugde in 2021 saam met hom is. Hy sê vir my versigtig met my. En derdens, Prediker 8 vers 15. En het begin weer met die woorde. Ek het vreugde aanbeveel. Daar is niks beter, hoor mooi, niks beter vir 'n mens in hierdie wêreld nie, as dat hy eet en drink en vrolik. So die prediker roep ons weer tot vreugde op, maar nou kom hy by die punt, vers 17. Toe het ek al die werk van God begryp. Een mens is nie in staat wat in hierdie wêreld gebeur te verstaan nie. Hoe hy hom ook al inspan, hy en soek, hy verstaan nie. Al sê die wyse hy weet nie. So die prediker sê die derde ding, en ek wil dit as volg saamvat. Moenie God in jou kop probeer uitwerk nie. Glo uit jou hart uit in hom. Moenie God probeer verklaar nie. Jy dink is 'n ligte dingetjie. Wat se rigsnoer is dit nou vir 2021? Insig en versigtig praat en
met jou hart glo. Maar die prediker sê, dis die diepste geheim, dis die stilpad waaroor niemand ooit in die kerk praat nie, om tot nieuwe inzicht te komen. Om minder, maar meer met God te praten. Korter, maar dieper. En derdens, om God niet rationeel te proberen verstaan nie. Mag ik jou net gauw wijs dat dit jou natuurlijke manier is van dink? Het jy al gehoor wat meeste mense sê as hulle in 'n krisis is? Toe maar, jy sal later wat? Verstaan. Dis 'n linkerbrein ding, jy moet verstaan. Of jy hoor as iemand iets slegs oorgekom het, ons soek antwoorde. Ons moet closure kry. Dan bedoel hulle dit, jy wil het verstaan. En ek het al baie mense gehoor in die kerk, en sê hulle, weet nou, hoekom het dit met my gebeur? Ek wil verstaan. Prediker sê, jy moet mooi hoor, hoor wat sê hier in die begin van 2021. Toe het ek al die werk van God begryp, en mense is nie in staat om wat in hierdie wêreld gebeur te verstaan nie. Ek lees, ek bedoel, ek het al so baie gelees, dan denk ek myself, gedorie waar, glo julle dit? Iemand sê dit nou die dag weer op Facebook. Die dag as ek doodgaan, dan sal ek weet wat was die doel van my lewe. En ek dink myself, wil ek eers doodgaan voordat ek weet hoekom ek geleef het? So ek lewe vir 60 jaar, dan gaan ek dood, dan kom ek al by die Here, sê ek, dis hoekom ek nou op die aarde was. Regtig? Ernstig? Die prediker sê, hou op met hierdie proses. Hou op om die hele tyd te probeer verstaan. Jy gaan nie. So as jy dink, jy wil die coronavirus verstaan, jy wil verstaan hoekom is familielede dood in 'n hijack en ander leef, jy wil weet hoekom bid jy, maar dit lyk nie of dinge beter gaan nie, jy wil vinnig 'n quick fix antwoorde hê, in 2021 gaan dit dan vir jou sleg wees. O, dis makkelijk, as jy langs groen weivelde loop, maar iemand sê nou die dag vir my, ek was toe die swart skaap van die Here in 2021, ek het gehoor in ons kerk van die getuienisse en die deurbrake, maar my lewe het net donkerder en moeiliker geword. Dankie, Here, as daar deurbrake is. God is ook die hoorder van gebed, Psalm 63. Hy gee ook deurbrake. Hy maak hom bekend, maar dis 'n kennis van die hart, geliefde. God wil jou hart hê. Ja, jou hart wat met jou kop gekonnekteer is. Maar moenie God linkerbrein uitsorteer nie. Laat jou hele mens wees in 2021 saam met die Here loop. O, dit het Stefan bevry. Ek onthou as 'n jong oukie, het mense vir my gevra, en nou nog ook, nou dat ek 'n teoloog is, of 'n professor of 'n ding, dink almal, ek moet God kan verklaar. Ek het die, hoe verklaar mense departement se antwoorde? Dan sê ek altyd vir hulle, God het my geroep om 'n goeie getuienis oor hom af te lê. Ek weet genoeg van God, dat hy die God van liefde is. Ek weet genoeg van God, dat hy elke dag saam met my eet en kuier, die hemelse Here. Ek weet genoeg van God, dat ek met respek oor hom praat, en van hom praat. Maar ek kan nie verklaar nie. Ek kan nie 2021 verklaar nie, ek kan nie 2020 verklaar nie, maar weet jy wat weet ek van God? Hy is lief vir jou. En hy is by jou. En dit is wat die prediker ontdek het in hierdie harde lewe, hierdie sinnelose lewe. Nou is ons hier, Sondag 2021. Kan jy glo, laas jaar hierdie tyd was dit nog verlede jaar. En nou is ons hier. En God gee vir ons drie vreemde koerswysers. Hy sê, ek wil vir jou insig gee. Insig wat jou sal laat ontplof, laat jou laat uitroep, Eureka, toe loop God in my vas. Die God van vreugde. God wil vir jou sê, wees versigtig met my, ek is die allerheilige, ken jou plek, maar ek sal graag vir jou plek hê. En derdens, moet my nie in 2021 probeer verklaar aan almal nie, moenie die lewe probeer verstaan nie, leef die lewe. Vriend van my wat onlangs oorlede is, ons laaste gesprek was oor die prediker, ek en hy, oor die Bybelskool wat ek by Moreletta gedoen het. En hy het vir my gesê, Stefan, die lewe is hard, maar ek het gehoor wat die prediker sê, dat ek elke dag hierdie stukkie lewe skep, dat ek nie meer groot antwoorde vir almal hoef te gee nie, en weet jy wat, ek sien die Here by meer etes, by meer kuiers, ek sê, ja, hier sit die Here by ons, die Almagtige, die Allerheilige, deel lewe met ons.
Ek onthou ons laaste woorde het ek my laaste keer lewendig gesien het in Oktober van 2020 was. Wat 'n wonderlike God. Ek het nuwe insig gekry. Ek het nuwe vrede gekry. En daar's 'n nuwe rus vir my gemoed. En toe sê ek, Here, U het 'n mooi ding in my vriend se lewe gedoen. My vriend wat nou reeds by die Here is. En die Here wil 'n mooi ding in jou lewe doen. Hy wil vir jou insig in homself gee. Hy wil sy hart vir jou wys. Hy wil jou tot rus bring aan sy voete. Minder praat, meer rus. Minder lang gebede, korter gebede. Kom tot rus in 2021. En weet dat God die Here is. Kom ons bid. Dankie Here vir U rus. Dankie dat ek in Christus in U rus. Dankie dat die Heilige Gees my laat rus. Dankie Here dat ek my kop nie hoef te breek oor dinge wat bo my verstand is in 2021 nie. Dankie dat ek nie vir almal antwoorde hoef te gee en almal hoef reg te sien nie. Dankie dat ek nie U hoef te verklaar nie. Maar Here, as mense wil weet waar is U, dan kan ek vir hulle sê U is ook die Here wat elke ete, elke kuier in my lewe in 'n feesmaal omskep. Doen dit Here, asseblief. Laat U naam geheilig en verheerlik word. En Here gee dat 2021 die jaar sal wees waar ons hartskennis van die Here opdoen en dit in ons lewe sal gaan uitleef. Laat U naam verheerlik word in Christus naam. Amen. Amen.